Vriende, ek wil afsluit met die laaste een. Is die kerk vandag, en het 4 en 5 hardloop hand in hand saam. Die kerk is die stem en die voertuig van die boodskap van Christus hier op aarde. Roep het julle kan slank begin opkom. Vriende, toe Jesus op aarde was, was sy taak om die mense oor die koninkryk van God te vertel. En hy wil elke mens en elke sondaar en elke ongelowige wat op aarde was, weer met God versoen. Hy is en was nog steeds die enigste waarheid en die weg. Maar vriende, Jesus is nie meer hier nie. Hy leef dalk binne jou. Maar ek en jy is dus dan die stem wat sy boodskap moet uitdra. Matteus 28 vers 19 sê, ek en jy moet na alle nasies toe gaan, dis 'n opdrag weer eens soos punt nommer 2, ons moet na alle nasies toe gaan om mense sy disippels te maak. Ons het gesê dat ek en jy sy hande en sy voete is, sy liggaam hier op aarde. En vriende, dit was nooit Christus se plan. Het was nooit Christus se plan dat hierdie mandaat alleen probeer moet word nie. Sy mandaat was dat ware disippelskap slegs kan plaasvind binne die struktuur, binne in die lering en binne in die aanspreeklikheid van die plaaslike kerk. En vriende, dis hoekom jou werk en my werk binne in die liggaam van Christus en binne in die kerk nog steeds van kardinale belang is. En dit is ook hoekom die kerk vandag nog nodig is. Ek wil jou hiermee los. Die rede hoekom dit belangrik is, vriende, is want jy, die kerk, is dalk 'n verlore persoon se laaste hoop om die Here Jesus te leer ken. Jy. En vriende, daardie hoop sal mense hulle lewens laat omkeer en dat hulle sal terugdraai op daardie oomblik na die kruis toe en sal besef hulle die Here nodig.